Die bidder van Psalm 116 het ons gister gehoor was swaar beproef, in lewensgevaar. Hy skryf van bande van die dood en angste van die doderyk. In die lewende Bybel staan, ek was in die klauwe van die dood en die vrees vir die graf het my reeds beet gepak. En in die boodskap, ek het so amper dood gegaan, ek het al paniekerig daaroor begin word. As jy dalk nie vandag daarmee kan identifiseer nie, dan hoor ons dat hy verder ook gesê het, hy is bekend met benauwdheid en bekommernis. Dit weet ons allemaal maar te goed van, bekommernis. Dalk is jy op hierdie oomblik baie bekommerd. Luister dan wat leer ons by die bidder van Psalm 116. In vers 1 al verklap hy wat die uitkoms van sy gebed was. Hy begin die psalm deur te verklaar, ek het die Here lief, want hy luister na my stem, na my smeekgebed. Ja, hy draai sy oor na my. En dan, in vers 5 en 6, sê hy, genadig is die Here en regverdig, ons God is barmhartig. Die Here beskerm onkundiges, ek is nietig, maar hy het my verlos. Nou weet jy reeds wat die antwoord is, wat het die psalmskrywer gedoen, toe hy so swaar beproef was? Hy het hom tot God gewend, hy het gebid. In vers 4 sê hy, toe het ek die naam van die Here bly aanroep, ach Here, red my toch. In vers 1 noem hy dit 'n smeekgebed. Wat ons in gedagte moet hou, is dat ons as God se kinders hom nooit hoef te smeek asof hy ver is nie, of asof hy ongenadig is nie. Hier in vers 2 het ons al gehoor, die Here draai sy oor na ons toe. En Paulus skryf in 1 Korintiërs 6 vers 17 oor ons die wedergeborenes, wie hom met die Here verenig, is geestelik een met hom. Die intiem persoonlike verhouding met God, waarvoor Jesus in Johannes 17 gebid het, het waar geword en is vir elke kind van God 'n wesenlike realiteit. Paulus gaan selfs so ver as om te skryf, ons is almal van die een gees deurdrenk, 1 Korintiërs 12 vers 13. Soos Jesus ons geleer het in Matteus 6 vers 6, as jy bid, gaan dan na 'n stil plek toe waar niemand jou kan sien nie, trek die deur agter jou toe en praat daar eenkant opreg met jou hemelse Vader. Hy sal sorg dat jy jou hemelse beloning kry. In Psalm 116 vers 8, 12 en 16 kan jy gaan lees hoe die Here wel hierdie bekommerde bidder se gebede verhoor het. Môre gaan ons vinnig daarna kyk en dan wil ek saam met jou kyk wat ons leer by die skrywer oor sy drievoudige reaksie op God se verhoring van sy gebede. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U ons harte ken, nog voordat ons gevra het, nog voordat ons begin bid het. Baie dankie dat elkeen van ons ook kan getuig, U luister na ons stem, U draai U oor na ons. En daarom wil ons saam met hierdie skrywer sê, ons het U lief, Here, ons het U baie lief. Amen.